Dag sê, lieve maats, hierdie is Oupa Karel se seelgeselsie. Welkom hoor. Om seels te versamel is super cool en intelligent, want dit verskaf 'n mens vreugde en dit maak jou slim op die eind. Lieve maats, ons 19de praatjie handel oor kuns met seels of plakskilderye. Nou, een van die wonderlikste projekte om met oortollige seels te doen is om plakskilderye te maak. 'N ander naam vir 'n plakskildery is 'n collage. Dit is 'n wonderlike kunsvorm, maar dit is baie moeilik om te doen en dit verg baie geduld, maar dit is groot pret om dit te doen. 'N mens kies eers 'n onderwerp om 'n skildery van te maak en teken dit op 'n wit bord uit wat jy by die hardewarewinkel gekoop het. Vra vir pappa en mamma om dit vir jou te gaan koop. Hoe groter 'n mens 'n plat skildery maak, hoe mooier lyk dit natuurlik op die einde. Saag eers die bord in die regte grootte, want 'n mens wil nie graag na die tyd aan die bord saag as daar eers seels op geplak is nie. Onthou om 'n randjie te los vir die montering van die skildery later as jy dalk 'n raam wil omsit. Dit help om so 'n randjie voor die tyd eers te verf as jy dit enige kleur wil hê. Dan bestudeer mens die onderwerp en soek kleure seels uit wat daarmee ooreenstem. Die seels word dan op die bord op die regte posisie geplak met gom en as dit nodig is, sny 'n mens die seels met 'n sker om presies in te pas by die patroon waar mens dit wil insit. En wanneer 'n mens die hele plakskildery klaar geplak het, bedek 'n mens dit met spuitverlies of 'n vloeibare sealer om die seels te beskerm en in plek te hou. Geniet dit, dit is 'n wonderlike stokperdjie. Ek gee vir julle 'n rympie. Die toppunt van kuns volgens my is die maak van 'n plakskildery. Sê dit agter my aan. Die toppunt van kuns volgens my is die maak van 'n plakskildery. Liewe vriende, ons praat weer. Liewe maats, volgende keer gesels ons weer. Lekker Karel se seelgeselsies. Maar intussen, onthou bietjie om seels te versamel is super cool en intelligent, want dit verskaf mens vreugde en dit maak jou slim op die eind. Tot ziens!